Dit is eintlik vir my ironies dat Tim, wat so 'n manlike man is, in die sport, sy eersteling en dogtertjie gaan wees, maar ek weet sy gaan so gelukkig wees om hom as haar pappa te kan hê en sy goedhartigheid is werklik iets wat my daagliks inspireer en ek hoop dit is iets wat sy van hom af van 'n jong ouderdom af sal leer. Weet jy, Daniela, ons gebed vir ons dogtertjie is werklik dat wat ook al die Here vir haar lewe beplan het, dat sy hom sal ken van 'n jong ouderdom af en dat sy hom sal volg en dat sy sy plan vir haar lewe sal najag. Ons weet nie wat dit is nie. Ek sien so uit om te kan leer, jy weet, van die dinge waarvan sy gaan hou tot nie gaan hou nie, goed wees en dalk mee gaan sukkel en sien net so uit om haar te kan lei tot die beste van ons vermoë. Maar die mees belangrikste ding, ek dink, is om haar te lei na dit is wat die Here haar voorgeskaap het.